Gaan ek nou vir my 'n pineappel koop, maar nie daai enetjie nie, hoor. Daai enetjie daar. Ek gaan hom vat. Die snaakse goedjies, hoor. Kyk daar. Dis snaakse goedjies, hoor. Hier kan jy van hierdie coconuts en dan maak hulle vir jou sap. Dit lyk ook lekker. In elk geval ja, so dit hou net aan en aan en aan, hierdie markies. Is eintlik baie lekker om hier te kan rondkrap. Maar ja, mens kan mos nou nie alles op 'n vliegtuig vat wat jy wil hê nie. Dis tot 'n hardeware afdeling. En ek het amper vir my 'n hamer gekoop, maar toe besef ek ek sal nie met hom deur die vliegtuig kan gaan nie. Maar ja, kyk hierso, plakkies en allerlei goedjies. Ons gaan 'n bietjie T-shirts en goed kry. Dis eintlik nie so duur nie, hoor. Dis eintlik baie goedkoop hierso. As jy dit terugconvert, dis ja, is onder R100 'n T-shirt, dink ek, of sê maar R100. Dis regtig nie so bad nie. En dan sit nogals mooi is. So ons gaan so 'n paar goedjies vir ons kry. Alright.